Ek is Karel van der Leeuw. Ons boer alle jare hier so rondom Potch. Ek het begin voer saam met my pa en toe het ons al Multimin gebruik, so dit was so 22 jaar terug. Multimin doen dit 100%. Ek gebruik dit ook op my wildsdiere. Wat jy mooi aanpas nie, dan spuit ons Multimin in en dan loop alles glad af. So dit is 'n baie goeie ding vir ons om al die spoorelemente wat tekort is weer in te vul hierso. Wat ons dit spuit, ja. Die plaas het ek gekoop, hy is noord van Potch, suid is daar ook plase. So ek het wildsplase, so ek gebruik die die voerkraal, ek gebruik die ander plase gebruik ek vir backgrounding. So dit doen ek al 'n paar jaar saam met die wild, so hulle gaan in dieselfde kamp in. So maar met heeltyd met prosesering, so ons spuit Multimin as hulle die kant toe gaan en wanneer hulle weer in die voerkraal kom, spuit ons weer 'n keer Multimin. Omdat dit so 'n goeie produk is en hy bevorder dit alles. So Virbac het 'n baie goeie produk daarso. En ons gebruik hom nog al die jare en hy doen baie goeie resultate hierso. Veral in die voerkraal hier by ons. So ons is 'n familie, so dit is altyd my kinders is by my, die dogter en die seun en my vrou. Sy moet die boeke doen, ek hou nie so baie van die boeke nie. So en Carly en Carlo en Egbert, hy voer ook saam met ons hierso. So hy werk nie net nie, hy het ook beeste wat gevoer word hierso. So alles word hierso goed gebruik en elke een het sy aandeel wat hulle moet doen hierso. Ek boer saam met my pa en my boetie en ons is 'n lekker familie saam hier op die plaas. En ek dink ook Multimin is 'n verskriklike goeie produk in ons produksie. Vooral in die elke Vrydag word ons saam, ons spuit ons saam die beeste en prosesseer hulle elkeen intensief. Ek dink dit is 'n baie intensiewe boerdery. En ons help ook met die aankope. En ja, as 'n groep saam doen ons dit saam. Ek is ook hier so by die voerkraal saam met my paale en in die oggend as jy weer as ons inkom dan kyk ons die beeste fisiek beeste saam met die manne van die plaas en dan gaan ek ook baie keer veiling toe gaan doen die aankope daarso en gaan of baie keer direk na die boer toe en dan bring ons hulle toe en dan elke Vrydag spuit ons die nuwe beeste. So ja. Ja, elke Vrydag spuit ek self by die Multimin. So dit is goed vir die immuniteit by die beeste. Dit help ons van siek word, so ja. Hallo, ek is Karin, die ma van hierdie gesin en die kinders. En is 'n voorreg om te kan boer, om as gesin saam te kan boer. Ons kinders het ook besluit om ons saam met ons te boer. En ek is nou die ene wat die administrasie gekry het. Voor hulle daar was en voor hulle oud genoeg was, het ek en Karel self in die week saam met ons werksmense geprosesseer. Maar ek is nie nou so baie meer betrokke nie. Waar ek nou aan die beurt kom is met al die administrasie. So wat Multimin aan betref, ek weet dis 'n goeie produk en ek weet dis 'n blou pers kleur en ek weet om dit te betaal. So baie dankie vir Willem ons red. Dankie vir Virbac. Dis 'n baie goeie produk. Baie dankie julle.